Goeie dag. My naam is Stefan Joubert van Eekerk en baie hartlik welkom by mosaïek oordenkings. Wat jy aan jy hoor die volgende woorde. Ons het hom gekry van wie Moses en die wet geskrywe het. Ons het die Messias gekry. Wel nou, dit is die woorde wat ehm um, vir Filippus wat hy vir sy broer Nataneel gaan oordra. En wat sê Nataneel vir hom? Ek kan nie geplaag wees nie. Kan daar iets goeds uit Nasaret kom? So klink 'n hopelose lewe, 'n lewe wat op outomaties geleef word, op autopilot. En hy is net nie beïndruk nie. Die Messias, ag nou ja, hy kan nie uit Nasaret kom nie. En toe sê Nathanael vir hom kom kyk. Kom kyk. En uh toe loop hy om letterlik lewensgroot in Jesus vas en toe verdwyn hopeloosheid en dit word vervang met hoop want hoop loop hoop loop saam met Jesus Jesus is hoop in lewende lywe vir meeste van ons is hoop maar so 'n va idee van ek hoop dinge sal beter gaan Ek hoop jy sal 'n goeie verjaarsdag hê. Ek hoop dit sal 'n goeie nuwe jaar wees. Ek hoop dit sal 'n geseënde Kersgety wees. Maar hoop is maar so skoot in die donker. En miskien miskien het hy ook so gedink, Nathaniel, en te loop in Jesus vas. En toe loop Jesus hom in hoop in, oop oë in verstaan in. Jesus het vir Nathanael gesê ek het jou al lankal raak gesien en hy het hom gevra van waar af ken jy my en toe sê Jesus ek het jou al gesien daar onder die vrye boom sit en toe weet hy toe weet hy toe roep Nathanael uit kom ek lees vir jou hierdie woorde vers 49 van Johannes 1 rabbi u is die seun van god u is die koning van Israel en dis waarvoor Jesus hier tussen ons kom loop het om net hierdie belydenis te hoor woorde van lewe om Jesus raak te loop is om in die arms van hoop in lewende lywe leven in te loop dis om ingenooi te word in die verhaal van Jesus om deel te word van sy verhaal ek weet nie van jou nie maar ek het maar groot geword in die kerk met uitdrukkings soos dat ek Jesus in my lewe moet innooi Maar ek het nooit besef dis presies andersterom nie. Ek nooi nie vir Jesus in my lewe in nie. Hy nooi my in sy verhaal in. Ek word deel van sy verhaal. Ek word 'n medeskrywer van 'n verhaal van hoop. Want daar's baie ander verhale rondom my, my verhaal en ander mense se verhaal. Ons stories is dikwels maar 'n hooplose spilletjie, 'n uitsiglose gechommel van een dag na die ander maar wanneer Jesus opdaag en wanneer hy sê ek het jou raak gesien en ek nooi jou uit om deel van my verhaal te wees verander alles dan word ek begenadigde en 'n disipel en dan kan ek saam met hom uitroep met Nataneel rabbi u is die seun van god dink dit is vir jou bekend klink soos thomas nê nee? jy onthou thomas se bekende woorde ehm um, 'n paar jaar later, so 3 jaar later, gebeur manof weer dieselfde met Thomas. Uh daardie eerste Sondag hand nadat Jesus uit die dood tot opgestaan het. Daaggie Jesus op by sy bang, hoop verlore disippels. Thomas is nie daar nie. Hy is so kwaad, so ontnigter met godsdiens dat hy sy geloof verloor het. En dis 'n dis 'n gewilde ding wat baie mense oorkom die is daar. Mense hou nog daarvan om uh, op sosiale media en veral hier en daar 'n bekende persoon in die publiek te sê ons het ons geloof verloor. Ons het nou ons godsdienstige stof van ons voete afgeskit. Wou iemand eendag vir my gesê wat dit ook oorgekom het. Ek het nou opgegroei. Ek het groot geword met liewe Jesus en hy het klein gebly en ek is nou 'n groot mens. En selfs wanneer dit jou oorkom wanneer jy 'n ontnugterde is iemand wat nou klaar is met God want daag Jesus op in twyfelende Tomas se lewe agt daal later is Tomas weer daar en dan dan verskyn Jesus en dan sê vir Thomas. Thomas, kom hier, kom doen jou chirurgiese prosedure. Jy het mos gesê jy wil jou hande so in die spykermerke druk en in my sye druk. Jy wil as te ware 'n postmortem op my kom doen. Nou toe, kom doen dit. Want Jesus as hy aarde toe kom, kom om met hoop in ons lewens in te loop. Hy loop na Taaniel onderstebo in die stof, maar maar nie om hom te verneder nie, om hom deel te maak van sy verhaal en nou weer 'n keer dieselfde met Thomas. Nee, Jesus kom sien hom nie reg nie. Hy kom ruk hom nie reg of of vertel hom sy fortuin of gee hom ses geestelike bestes nie. Hy uh, sê vir hom kom, kom. En dan dan sê Thomas vir hom net soos Natanael, my Here en my God. Dit is die hoofopskrif van hoop. Hoop wat nie wegloop nie wanader kom na jou toe. Hoop wat 'n naam het, Jesus Christus. Hoop wat 'n verhaal het. En jy en ek is deel van hierdie verhaal. En daarom sê Jesus ook vir Tomas, glo jy nou omdat jy sien. Gelukkig is die wat nie sien nie en tog glo. Dit is adventtyd. Dit is feesviertyd want Jesus is hier. Hy het opgedaag. Hy loop ons raak en hy sien ons raak of ons daar onder die vrye boom sit en of ons tussen die ander disippels sit en hoop of gegee het. Hy kom na ons toe en sê ek nooi jou na my verhaal toe. Ek nooi jou in hierdie dag om met hoop te lewe. Dan kan jy nie anders nie as jy jou oë oop maak om uit te roep, rabbi, u is die Messias van Israel. Dan kan jy nie anders nie om saam met Thomas te bely. My Here en my God, o, dan as jy deel van 'n verhaal wat 'n fenominale verhaal is en 'n einde wat tot in ewigheid aanhou. Kom ons vra die Here om ons oë ook oop te maak vir sy teenwoordigheid. Dankie Here Jesus dat U opgedaag het. Dankie dat U in ons wêreld ingestap het met hoop. Dankie dat U vandag ook loop tot hier by my. Jhere ek wil saam met Nathanael en Thomas bely U is die Here U is die Messias U is my enigste hoop Ek prys U naam Amen